Prinsjesdag wil ons graag vir ons maas kom baie dankie sê vir wat hulle vir ons elkeen beteken. En ek wil hê elke ma wat nou kyk en nou luister moet weet, dat somtyds sê ons dit nie, somtyds lyk dit selfs nie so nie, maar ek kan elke ma verseker dat elke kind en elke ma sy ma regtig waardeer. En daarom wil ons graag vir ons maas hierdie boodskapie gee vir Moedersdag en julle verseker dat julle vir ons so belangrik is en vir ons so baie beteken. In Johannes 19, 26 en 27 is daar 'n hartroerende toneel aan die kruis. Hartroerende toneel aan die kruis. Jesus is hang aan die kruis en voor die kruis staan Maria, Jesus se ma, langs die liefling disipel Johannes. En op hierdie oomblik fokus Jesus nie op sy pyn nie, nie op die twee moordenaars wat langs hom hang nie, nie op die skare wat skreeu nie. Op hierdie oomblik fokus hy op sy ma. Johannes 19 vers 26 en 27 sê Jesus op hierdie oomblik waar hy so pyn het en hang daar aan die kruis vir ons sondes, sê hy vir sy ma: vrou, daar is jou seun. Dan verwys hy na Johannes. En dan sê vir Johannes: seun, daar is jou moeder. En dan staan daar vers 27, van daardie oomblik af het Johannes Maria by hom laat tuisgaan. Wat sien ons in hierdie prentjie? In hierdie prentjie sien ons drie dinge wat ek dink nogal baie belangrik is. Wat ek vir elke ma wil sê, en ek dink elke seun en elke dogter en elke pa en elke persoon sal dit graag vir sy ma wil sê. Drie dinge. Nommer 1. Dat die kinders jou so lief het. Jesus het sy ma so lief, dat hy ten spyte van sy pyn, ten spyte van hierdie hartseer en pyn wat hy deurmaak, het hy sy ma nie vergeet nie. Want liefde laat jou nie vergeet nie. Staan so ook in 1 Korintiërs 13. Liefde vergeet nooit. En ons wil op hierdie oomblik vir elke ma sê, onthou net, jou kinders het jou so lief, dat hulle jou nie sal vergeet nie. Nooit sal vergeet nie, selfs nie in hulle slegste oomblikke nie, selfs nie in hulle moeilikste tye, sal hulle jou as ma vergeet nie, want jy is in hulle harte, en hulle gee om vir jou. Op hierdie Moedersdag wil ons dit hard en duidelik sê, saam met Jesus, dat ons julle lief het. Die tweede wat belangrik is, wat Jesus hier in die kruis baie duidelik sê, is dat hy op hierdie oomblik gee om vir sy ma. En kinders wil nie net lief hê nie. Hulle wil ook omgee. Hulle wil jou waardeer. Hulle waardering moet omgee word. En miskien het julle kinders die afgelope tyd nie soveel omgegee vir julle nie. Met hierdie lelike pandemie is ons met soveel dinge besig. Het ons miskien nie so omgegee nie. Het ons miskien julle nie so waardeer nie. Maar in hierdie oomblik wil ek namens al die kinders vir jou ma sê, ons waardeer jou. Ons gee om vir jou. Dis wat Jesus aan die kruis doen. Hy het sy ma waardeer. Hy het vir sy ma omgegee op hierdie oomblik. En die laaste plek, aan hierdie mooi prentjie aan die kruis, het Jesus in hierdie moeilike tyd, het hy gesorg vir sy ma. Hy het haar versorg. Daar is in daai tyd nie sulke goed soos polisse en ouer huise nie. Op hierdie oomblik, voor hy sterf, sorg hy dat sy ma versorg word. Hy gee haar vir sy liefling disipel. Sy liefling disipel, want hy weet, hy gaan vir haar die beste sorg. Hy sal die beste aan haar kyk. Met ander woorde, op hierdie oomblik gee Jesus die beste wat hy kan, gee hy sy ma voor. Want hy weet, Johannes sal vir haar baie goed versorg. En ek dink, en ek wil vir jou ook sê, dat jou kinders wil eintlik tot die einde van jou lewe vir jou versorg. Hulle wil hê jy moet die beste hê.
En het is hartseer dat kinders soms hulle ouers vergeet. Maar hier aan die kruis wil Jesus van ons volgen. Je baie duidelijk sê, ons mag ons maas nooit in die steek laat. Ons moet hulle verzorg. Zorg dat hulle goed verzorgd word in het huis. Dat hulle absoluut verzorgd word door kos te hê in een goede plek om te blijven. Daarom is liefde nie maar net woord. Liefde het aan die kruis het het een daad geword. Jesus het vir ons kom wys dat ons ons maas moet lief hê. Dat ons vir hulle moet omgee en hulle waardeer en dat ons ons maas moet verzorg. Want dis wat Moedersdag eintlik vir ons elkeen behoort te beteken. Een wonderlijke Moedersdag vir julle elkeen. Ek hoop dat julle familie julle sal bederf, hulle kan nie by julle kom kuier nie, hulle kan nie fisies by julle kom nie, maar ek weet met die elektroniese middelen tot ons beskikking gaan hulle vir julle seker maar Skype en al die mooie goeders doen. Hulle gaan julle bel en hulle sal by julle wil wees vandag in gees en hulle sal julle nie vergeet. Ek wil graag elke ma wil ek sien en ek wil gee dat elke ma moet weet, dit is wat sy wat haar dochter, haar seun, haar kind, vir haar toewens vir hierdie Moedersdag. Die Heere sal vir jou goed wees. Die Heere sal vir jou sorg. Die Heere sal jou raak sien. En die Heere se liefde sal met jou wees. En die Heere sal vir jou elke dag goed wees. En die Heere wil vir jou voorspoed gee.